Hartelike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name, Koning Jesus Christus. Altyd 'n eer, altyd 'n voorreg om die woord te bring met julle te kan gesels. Ek groet al my Christelike geestelike familie, elke broers en susters in die Here Jesus Christus. Groet ek vanoggend in die naam van ons almagtige God. Matteus 12:46 tot 50 sê die woord: wie is Jesus se moeder, wie is sy broers, wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. Baie belangrik. My liewe broer en suster, die Here het op 'n snaakse wyse, snaakse manier 'n woord aan my toe gebring. En ek gaan vandag gesels oor 'n baie interessante onderwerp en ek glo en vertrou dat die boodskap wat deur my mond gaan kom, daar's baie werk en baie gebid, baie tyd voorbereiding gedoen. En ek glo dat jy wat aan die ander kant sit, juis oor hierdie onderwerp wat ons vandag oor gesels, dat jy baie antwoorde gaan kry. Kom ek vertel jou, jy gaan hierdie tipe diepere woord en geestesaspek binne jou kerk kry nie. Die duiwel sal nie dat hy geopenbaar word in die diepere vlakke, veral nie in kerke nie. En dis hoekom alles uit mekaar uitval, alles wat sleg is in vandag se lewe goed gepraat word, want die meeste geestelike leiers, kerke spreek wat die ore moet streel. Hulle praat nie op die man, op die woord af nie. En dit wat ek vandag op die tafel sit, vat ek volle verantwoordelikheid. En dit kom natuurlik met 'n prys. Jy moet onthou dat die Jakobus 3:1 sê die woord dat nie almal moet leermeester wil weet nie, wat ons gaan anders te beoordeel word. En dis absoluut waarheid. Daar kom verantwoordelikheid in hierdie werk. En net soos ek, gaan elke ander geestelike leier ook rekenskap op die dag van oordeel. Nou op hierdie dag, ja, ons praat vandag oor 'n baie belangrike, baie sensitiewe onderwerp wat natuurlik op my hart kom het, wat die Here wil hê ek moet oor praat en openbaar. En dit gaan oor surrogaatskap, surrogaatmoederskap of wat jy dit ook al wil noem. En dan gaan ek sommer rondom dit kyk na aanneming en abortie en al wat daarmee gepaard gaan. Nou, baie belangrik, baie mense raak betrokke by hierdie wyse van geboorteskenk en hoe kan ek sê, surrogaatskap kom met 'n baie groot verantwoordelikheid. En baie mense doen dit natuurlik vir die verkeerde redes. Ons weet daar's mense wat dit doen uit liefde, om 'n verskil in ander mense se lewens te bring. En dan kry jy weer die mense wat, of die vrou getroud is of nie getroud is nie, wat dit doen vir geld, om 'n lewe daai uit te maak. En ja, ons gaan bietjie kyk vandag wat die Here op my hart kom lê. Ek het ook vir die Here gebid vir 'n wag voor my mond, dat hy my tong sal knoop, dat ek net sal praat wat van die Heilige Gees afkom, wat binne my is, dat ek die woord sal spreek soos die Here dit ook op my hart lê. So ja, ek wil jou uitnooi. Kry vir jou 'n lekker koppie koffie, 'n koppie tee, kry vir jou glas water, trek jou Bybel nader, jou skrifte, jou pen en papier. Want ek gaan baie praat en hier's baie skrifte wat die Here op my hart kom lê. Ek is 'n persoon wat die woord bring soos die Here dit op my hart lê. Ek doen 'n werk nie halfpad nie. As 'n leerstelling 'n uur is dit 'n uur omdat dit so op my hart kom gelê het. Ek kan nie 'n uur se leerstelling in 3 minute kom aframmel nie, want as dit 'n gemors, dan kan ek dit maar net so wel los. Maar ja, kom ons begin. Ek wil nie te lank praat nie. Ek gaan so vinnig as wat ek kan, dit wat op my hart gelê word, juis oor hierdie baie sensitiewe onderwerp, gaan ek so gou as moontlik op die produk op die tafel sit. En al wat God van jou verwag is tyd. Jou tyd is 'n offer vir die Here om in te neem wat vandag na jou kant toe kom. En jy sal vandag besef die diepere vlak en geestesaspek wat met hierdie, juis met hierdie tipe optredes gepaard gaan. Goed wat te mense nie geleer word in kerke nie. En vir my altyd 'n eer en 'n voorreg om in die naam van die Here te praat en op 'n of ander dag hom te verheerlik deur my geloof en my gehoorsaamheid. Surrogaatmoederskap is 'n reëling, as ons kyk wat dit is, die betekenis. Surrogaatmoederskap is 'n reëling wat dikwels deur regs ooreenkoms ondersteun word, waar volgens 'n vrou die surrogaatma instem om die lewe aan 'n kind te skenk vir 'n ander mens of mense, wat dan na die geboorte die kind se ouer of ouers sal word. Getroud
of ongetrouwd, of jou man dit goedkeur of niet, dit bly verkeerd. Dit is een absolute gruwel in Godse oë. En vandaag gaan ik dit verduidelik, staaf en bevestig uit die woord van God uit. Ek is niet hier om jou te keer nie. Ek is hier om jou te waarsku, om jou te vermaan. Dit is mijn werk, of jij luister of niet, of mensen luister of niet, definitief. Ons mense het groter as God geword. Baie mense maak obsessie van swangerskap. Baie van hulle wil vir God voorskryf wat hy moet doen. Baie wil selfmoord pleeg en opgee as hulle nie kry wat hulle wil hê nie. Vir my is dit alles tekens van ongeloof en twyfel. Dit is vir my 'n teken dat jy nog nie tot volle inkeer gekom het nie. Hoekom sê ek so? Want die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. As enigiets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. En dit sê jou ma, jou pa, jou broers, jou sisters, jou man, vrou, huise, karre, besighede, polisse, strandhuise, bosplase, stopperkies, ja, al jou drome, verwagtings, planne en begeertes in. Jy moet altyd Godse perfekte wil en plan vir jou lewe opsoek. Jy moet naar die stem van die Heilige Gees kan luister. Jy moet vir God kan deel maak van jou dag tot dag bestaan. Daar staan geskrywe 1 Samuel 12, 14 tot 15. As jy eerbied aan die Here betoon, hom dien en na sy stem luister en jy ook nie verset teen die bevel van die Here nie, julle sowel as die koning wat oor julle regeer, sal die Here julle God by julle wees. As julle nie na die stem van die Here luister nie en ongehoorsaam is aan die bevel van die Here, sal die Here teen julle wees, soos teen julle voorvaders. Die Here gee ook vir my Johannes 10 3, vers 3 16 en vers 27, Johannes 10 vers 3 16 en 27. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Johannes 16, 13 tot 15 gee die Here ook vir julle. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, dis die Heilige Gees, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom dat ek gesê het, wie hy van my ontvang, wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig, definitief. Die Here gee ook Amos 3 vers 7 vir julle. Die Here God doen niks as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan die dienaars, die profete nie. Hebreërs 12 vers 25. Pas op, moet hom wat met julle praat nie afwys nie. Hulle wat hom afgewys het, het toe hy sy goddelike woord op aarde laat hoor het, het nie ontkom nie. Hoeveel minder sal ons ontkom wanneer ons nie agslaan op hom wat van die hemel af met ons praat. So die stem van die Here is 'n kritieke eienskap van enige Christen kind van God. Jy moet 'n verhouding met God hê en met hom kan praat. Hy is nie 'n baksteen nie, hy is nie 'n klip nie. Dit duidelik aan die skrifte wat die Here vir jou gee om sy aangesig op te soek en ook na hom te luister, om deel te maak van jou dag tot dag bestaan. Die Satan wil hê jy moet jou hulp by mense gaan soek, by dokters, spesialiste, pille, surrogaatmoeders, spermdoneerders en soveel, en so voort. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here, moenie op magtiges vertrou nie. Dit is Psalms 146 vers 3 en 4. Dis die woord wat die Here vir julle gee om nie julle vertroue in mense te stel nie, maar in hom. Hoor die woord van die Here, Psalms 146 vers 3 en 4. Moenie op magtiges vertrou nie. Nie op 'n mens nie. Hy kan jou nie red nie. Sy asem verlaat hom. Hy word weer grond en sy planne is daarmee heen.
Nog een skrif wat die Here vir jou gee, Jeremia 17 vers 5. So sê die Here, daar is een vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel, wat sy krag soek by sterflike mense, van my af wegdraai. Nog een skrif, Jesaja 2 vers 22. Moenie op mense staat maak nie. Hulle blaas so maklik die laaste asem uit. Hulle is min werd. Sarugaat speel is verkeerd. Die mens maak sy eie planne en probeer God speel oor sy eie lewe. Dis niks anders as dit nie, om 'n sarugaat moeder te wees, verstaan my punt, maar as jy sarugaat speel, ek wil dit weer sê, is dit verkeerd. Die mens maak sy eie planne, probeer God speel oor sy eie lewe. Hier is vyf belangrike aspekte, luister baie, baie mooi. Hier is vyf baie belangrike aspekte en elemente wat jy moet weet as dit kom by sarugaatskap. Luister baie mooi. Bevrugting of spermdoneerder of moederskap. Dit is baie belangrik. Jy moet luister wat ek nou vir jou gaan sê. Dit is die aspekte, die elemente wat jy nie raak sien nie, wat nie vir jou in die kerke geleer word, die geestesaspek wat gepaard gaan van hierdie eerste besluit wat jy maak, of jy spermdoneerder is, en of jy die sarugaatskap op jouself, wat jy moeder word vir sarugaatskap. Luister baie mooi. Man of vrou, dit is waarmee jy moet rekening hou, as jy jou besluit te maak. Dit is wat met jou gebeur, in gees, baie belangrik, dit is baie, ons mense mis partykeer, ons kyk alles in vlees, ons kyk het in gees, en dit is waar baie mense se foute gemaak word. Punt nummer 1, daar is een sielsbinding, tussen jou en die baba wat verwek word, of jy die spermdoneerder is, en of jy die moederskap, die sarugaatskap moeder is, daar is een sielsbus tussen jou en die kan ek sê, die baba wat gebore word, ook automatisch met die persoon wie se sperm dit is. Alright, baie, baie belangrik, daar is een sielsbinding tussen jou en die baba en die persoon die die spermdoneerder of die moederskap, die sarugaatskap moeder. Baie belangrik, jy moet besef en weet, dit is, hierdie goed gaan julle nie in die kerke hoor nie. Dis kom die Here dit op my hart druk om vir jou wat so besluit maak, sodat jy verstaan wat is die geestesaspek gebonde aan sulke tipe besluit. Dan, jy word een in gees met die persoon wie se sperm ingeplant word. Baie belangrik, so jy is een sarugaat moeder, nou plant hulle een saaikie binnen jou in, en jy dra die baba vir die spesifieke persoon, so jy word een in gees met die persoon, dit is baie belangrik, dis hoe die Here dit op my hart kom leed. So of jy die sperm doneerder is, wat die saad gee, of jy die moeder is, die sarugaat moeder waarin dit geplant is, jy word een in gees met die persoon, wie dit ook al is. Verstaan jy dit? Natuurlijk, baie, baie belangrik. Dan, punt nummer 3, jy word een in gees met die bloedlijne van die biologiese vader, van die saad of sperm, wat binnen jou geplant word. So baie belangrik, jy moet het besef of jy die sperm, die biologiese vader van die saad of sperm is, en of jy die moeder is, die sarugaatmoeder waarin die saad geplant word, jy word een in gees met die bloedlijne van die spesifieke persoon. Is verskrikkelijk belangrik, dat jy besef, al wat dier die persoon se bloedlijne kom, gaan jy een in gees mee word. Dit is baie, baie belangrik, dit is punt nummer 3. Punt nummer 4, daar is een vloek oor jou, vir buiten eigenlijke seks, die onnatuurlijke bevrugting, buiten die huwelik. Alright, baie belangrik, en dit is hoe die Here dit op my hart kom leed. So dit is die 4 elemente waarmee jy moet rekening hou, voor jy jou saad of jou sperm gaan skenk, vir sarugaatskap, of wanneer jy die moeder is van sarugaatskap waarin die saad geplant is. Maak jy saad van wie die partye buitenkant is nie. Dit is elemente, dit is faktore waarvan jy moet rekening hou. Nou as jy deur Godse oë na jou lewe kyk, as jy deur God, onthou God is gees, as jy deur Godse oë na jou lewe kyk, lyk jou liggaam soos 'n server, soos die IT mense altyd praat, soos 'n server, en uit die server uit is 'n klomp internet koneksies wat daar uitkom, alles geestelik natuurlik. Alright, so is baie belangrik dat jy geestelik na
na die hierdie hele situasie kyk en die besluite wat jy maak, dat jy moet besef en weet, dit is net van gooi een sperm, kry geld en daar is dit klaar, nou het jy klaar jou geldjie gemaakt vir die dag, of party vrouens elke jaar, as hulle soos een hen wat eiers lê, elke jaar dan bevrug, word haar kinders in hulle bevrug en hulle skenk kinders wat alles gaan oor geld. Vertel jy raak soos een bevrugting machine op die einde van die dag en jy mis die geestesaspek rondom hierdie besluite wat gemaakt, of jy getrouwd is of nie getrouwd is nie. Baie belangrik, jy moet rekening hou met dit wat ek dan vir jou gesê het. Godse vermaning en waars, ja, God se vermaning en waarskuwing oor kinders buite die eg, buite die huwelik. Luister baie mooi. God se vermaning en waarskuwing oor kinders wat buite die eg, buite die huwelik gebore word. Verstaan jy, as jy of jy nou 'n saad skenk en of jy 'n surrogaatmoeder is, daai kinder word buite die eg, buite die huwelik gebore. Verstaan jy, baie belangrik, en jy moet rekening hou van die waarskuwing en vermanings wat die Here vandag vir jou gee. Punt nommer 1 is daar 'n vloek, nie net oor jou en of jy nou die spermdoneerder is en of jy die surrogaatmoeder is nie, maar ook oor die baba, oor die kind wat gebore is, is daar 'n vloek. Verstaan jy, omdat dit buite eg, buite huwelik plaasgevind het, en die skrifte wat die Here vandag vir jou gee om dit te staaf en bevestig wat uit my mond uitkom, is punt nommer 1 Deuteronomium 23 vers 2: niemand wat gebore is uit ontoelaatbare geslagsgemeenskap mag lid van die gemeente word nie, selfs nie so 'n persoon se 10de nageslag nie. Baie belangrik. Dan gee die Here nog 'n skrif, Hosea 2 vers 3 en 4: ek sal my nie oor haar eerste kinders ontferm nie, want hulle is buite egtelike kinders. Hulle moeder was 'n prostituut. Sy het swanger geword omdat sy haar skandelik gedra het. Sy het bly sê, ek gaan na my minnaars toe. Dit is hulle wat sorg dat ek brood en water, wol en vlas, olie en drank het. So ja, dit wat jy doen, doen jy vir geld. Verstaan, jy doen dit, baie van hulle doen dit vir finansies, om geld, om 'n lewe daaruit te maak. Maar op die einde van die dag is dit alles buite egtelike kinders. En die Bybel is baie hard en duidelik van die vermaning en waarskuwing wat God vir elkeen van julle gee, wat julle self betrokke maak by hierdie type besluite. Ook gee die Here Hosea 5 vers 4 en vers 7: hulle daarom maak dit vir hulle onmoontlik om na hulle God toe terug te keer, want 'n hoergees het by hulle pos gevat en hulle is nie meer aan die Here toegewy nie. Hulle was ontrou aan die Here, want hulle het buite egtelike kinders verwek. Hy gaan hulle binnekort vernietig, binne maand gaan hy hulle gesaides verwoes. Nou baie belangrik, so jy vrou wat surrogaatskap speel vir mense wat in homoseksualiteit vasgevang, hierdie is nog 'n baie kragtige waarskuwing wat die Here op my hart kom druk het. Baie van julle van die vroue speel surrogaatskap vir mense wat in homoseksualiteit vasgevang is, en jy 'n man wat jou sperm doneer om 'n kind te verwek, alles vir geld natuurlik. Wat leer die Bybel vir jou, vir ons, van homoseksualiteit? Jy moet besef en weet wat jy doen. Baie vrouens, vir hulle gaan dit oor geld, skenkings wat hulle kry, hulle dra die kind, hulle verwek die kind en die kind word oorgegee in twee mans of twee vrouens op die einde van die dag wat miskien in homoseksualiteit vasgevang is. Verstaan, jy is miskien die spermdoneerder of jy is die surrogaatmoeder. Jy is deel van 'n absolute gruwelike bose kringloop, en ek gaan dit ook nou aan jou geopenbaar, want die God wat jy aanbid, as jy wil hemel toe gaan, as jy graag wil hemel toe gaan, aanbid jy die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons weet ook dat Jesus Christus is ons koning, en hy is die enigste God wat daar is. Jakobus 2:19 sê die woord, glo julle daar is net een God, die bose magte glo ook, en wat doen hulle? Hulle sidder van angst. So ek wil net deur my optredes, dit wat ek nou vir jou sê, baie vrouens doen dit en gee die kinders op die einde van die dag vir twee mans wat in 'n homoseksuele verhouding is, en jy moet besef en weet wat 'n gruwelike daad
homoseksualiteit in die eerste plek voor die Here is. En dis hoekom die Here my toelaat om hierdie goed aan jou te openbaar, zodat ons dit wortel en tak, zodat jij beseft dat jij is eigenlijk deel van die kwaad. Vertel jy, jy is deel van een probleem en jij speel 100% in Satanse kraal en jij offer eigenlijk aan Satan die kinders, die lewe wat God vir jou skenk. Hoor die woord van die Here. Jy moet besef en weet, as ons kyk na homoseksualiteit, dat dat punt nummer 1 een vloek oor die persoon, of het twee mans of twee vrouwens is, jy moet het besef en weet, daar is ook sielsbinding tussen die twee mans, verstaan jy, baie, baie belangrijk, en automatisch, as ons kyk na Genesis 19, kan jy jou Bijbel oopmaak en self gaan lees in Genesis 19, wat het die Here gedoen by Sodom en Gomorra, en vertaal juist met mense wat so gelewe het en absoluut goddeloos, boos en onheilig gelewe het. Wat het God in Genesis 19 gemaakt met Sodom en Gomorra? Jy sal jou antwoord in die Bijbel kry. Dan lees ons ook in Rigters 19 van die Leviet en sy bijvrou en hoe die mans, hulle wil eers die Leviet ook bygekom en verkrag het met hom, homoseksualiteit gesasgemeenskap beoefen het, en op die einde van die dag, hoe die bijvrou en die persoon by wie hy aan huis gegaan het, sy dochter oorgegee is aan daai boosdoeners, en op die einde van die dag het hulle daai vrouwen so verkrag en verinne woes, dat op die einde van die dag kort en krachtig die bijvrou haar lewe verloor, en hoe die Leviet haar in stukke opgesny het en oor die land gestuur het, dat die verskillende stamme van Israel toe, baie, baie interessant, maar dit is ook maar skrif in die woord wat vir ons leer, dat van die grootste redes hoekom God dit te gruwel in Godse oë is, mans wat met mans seksueel verkeer en vrouwens wat met vrouwens seksueel verkeer, is een absolute gruwel in Godse oë. Die Here gee vir jou ook wat vandag na my luister, Leviticus 18 vers 22, jy mag nie een homoseksuele verhouding hê nie, dit is een afstootlike sonde, dis die Bijbel wat die praat, dis die Koert wat die praat, ek praat uit die Bijbel uit om vir my te sê, Koert, nou oordeel jy, is net so goed, jy sê God oordeel wat ek praat uit die Bijbel uit, vertel jy, hoe kan jy sê ek praat, ek oordeel as ek uit die Bijbel uit praat, om vir my te sê, ek oordeel op die vandag, is net so goed, jy sê God oordeel, want dit wat ek hier praat, praat ek uit die Bijbel, is die Bijbel wat die praat werk doen nie, so baie, jy moet baie mooi luister, na die vermanings en waarskuwing wat na jou kant toe kom, wat jy, God gaan nie vir jou boks blom en chocolates gee, as jy hierdie type goddeloosheid en gruwelike en afstootlike sonde is, mense wat dit beoefen, kos gee nie, vertel jy, dit goed praat en goed keer nie, maar as kom nou daarby uit, die Here gee nog een skrif, Leviticus 20 vers 13, twee mans wat homoseksueel verkeer, doen een afskuwelike sonde, hulle moet doodgemaak word, hulle verdien nie dood. Dit was in die tye voordat Jesus Christus gekom het, toe kom Jesus Christus en hy bring genade na die tafel toe, vandag is daar genade vir hy sonde, maar die woord sê, gaan uit en sondag nie weer nie, ons moet bekeer, jou sondes erken, bely en daarvan af distansieer en jou bekeer en bewys met, daar wat by jou bekeer en pas, gaan dan uit en sondag nie weer nie, vertel jy, nergens in die Bybel gee die Here vir jou toestemming om 'n sondes te vaart en te bly lewe nie, nog een skrif wat die Here gee, net vir jou om 'n idee te gee, hoe voel God oor homoseksualiteit, en wat die woord sê daarvan, ons is nie blind en doof, ons gaan nie praat wat die oore streel nie, ons praat op die man af, want jy moet het hoor, vooral jy wat het ondersteun, en wat kinders vir sulke type mense produseer, of as surrogaat moeder een kind dra, dan automatisch vir sulke type verhoudings gee, jy is deel van die probleem, en jy is deel van die gruwelike afstootlike sonde, en jy ondersteun het, jy praat het goed, dit is absoluut dit is absoluut teen Godse wil, dit is absoluut goddeloos en boos uit die put van die hel uit. Romeine 1 vers 25 tot 32 hier die Here vir jou, dit is hulle wat die waarheid van God verruil het vir die leuen. Hulle dien en vereer die skepsel, me, myself en I, die skepping in plaas van die skepper, aan wie die lof toekom vir ewig. Amen. Daarom gee God hulle oor aan hulle skandelike drifte. Hulle vrouwe verander die natuurlike omgang, dis seksueel, in 'n teen natuurlike omgang.
Net so laat vaar die mans ook die natuurlijke omgang met die vrouw en brand van begeerte vir mekaar. Mans pleeg skandelikhede met mans en bring oor hulle self die verdiende straf vir hulle perversiteit. En omdat dit van geen belang ag om God te ken nie, gee hy hulle oor aan hulle verdraaide opvattings, sodat hulle doen wat onbetaamlik is. Hulle is een en al ongeregtigheid, slegtheid, hebsig en gemeenheid. Hulle is vol jaloesie, moord, toos, bedrog en kwaadwilligheid. Hulle is skinder en praat kwaad. Hulle haat God. Hulle is hooghartig, aanmagtigend, verwaand. Hulle is mense wat kwaad uitdink, ongehoorsaam aan hulle ouers. Hulle is onverstandig, onbetrouwbaar, liefdeloos, hartvochtig. Hulle is mense wat die verordeninge van God ken, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien. En toch doen hulle nie net self hierdie dinge nie, maar hulle vind het ook goed as ander dit doen. So jy wat produceer, jy wat een surrogaatmoeder is, of die sperm gooi vir twee lesbien vrouwens of twee homoseksuele mans om kinders op die einde van die dag te verwek te sin, een absolute gruwelike afstootlike sonde in die oog van die Here. Hier sê die laaste stuk, maar hulle vind het ook goed as ander dit doen. So jy is deel van die probleem. Lees hierdie stuk 50 keer oor in jou leven. Dan besluit jy of jy deel van die probleem gaan wees en of jy deel is van die oplossing. Of jy mense gaan trek nader aan die Here en of jy hulle verder gaan verstoot. En of jy teen God beklei of jy teen Satan beklei. Want jy is deel van die probleem as jy verder aangaan met dit wat jy doen. My raad aan jou is om te bekeer. Dan gee die Here nog een skrif, 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 11. Of weet julle nie dat mense wat onrecht doen, geen deel sal kry in die koninkryk van God nie? Moenie julle self mislei nie. Geen onsedelikes of afgodsdienaars of egbrekers of mense wat homoseksualiteit beoefen, of diewe of geldgieriges of dronkaars of kwaadpraters of bedrieërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie. Hoor julle wat daar gesê word, hard en duidelik, ek lees het weer. Moenie julle self mislei nie, geen onsedelikes of afgodsdienaars of egbrekers of mense wat homoseksualiteit beoefen of diewe of geldgieriges of dronkaars of kwaadpraters of bedrieërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie. En so was party van julle juist ook voordat hulle tot bekering gekom het, maar julle het julle sonde laat afwas. Julle is geheilig, julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus en deur die Gees van ons God. Jy sien, nêrens sê die woord, toe jy tot bekering skoon gewas is, toe gaan hulle verder aan met daai sonde. Sê, hoeveel kerke gaan hou hulle nagmaal en alles, dan stap die mense daar uit, dan gaan hulle aan met hulle homoseksualiteit, dan gaan hulle aan met hulle onsedelikheid, gaan hulle aan met hulle voorhuwelikse seks, gaan hulle aan met afgodsdienaars en verstaan my punt mooi, ons maak een absolute bespotting en een grap van ons geloof, met alle respect gesê, kom, dan gee die Here vir ons nog een skrif, 1 Timoteus 1 vers 3 tot 11, soos by my vertrek na Macedonië toe, dring ek nou weer by jou daarop aan, om in Efese te bly. Daar is sekere mense wat vals leerstellings versprei, en jy moet hulle dit verbied. Hulle moet hulle nie met verdigsels en eindeloose geslagregisters besig hou nie. Sulke dinge gee eerder aanleiding tot toorsgesprekke, as dat het die vorming bevorder wat God deur die geloof gee. Die doel van hierdie opdrag is om liefde te wek, wat uit 'n reine hart, 'n goeie gewete en opregte geloof kom. Daar is mense wat hiervan afgedwaal het en in 'n vrugtelose gepraat verval het. Hulle wil leermeesters in die wet wees, maar hulle verstaan nie hulle eie woorde of die dinge waaroor hulle so selfversekerd praat nie. Ons weet dat die wet goed is as 'n mens dit op die regte manier gebruik. 'N mens moet onthou dat die wet nie vir die wetsgehoorsame bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet en orde steer nie, goddeloses en sondaars, mense sonder eerbied vir wat heilig en gewyd is, die wat vader of moeder doodmaak, moordenaars, ontugtiges, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders
leenaars, die wat my eet pleeg en enig iets anders doen wat met die gezonde leer in strijd is. Die gezonde leer is in oorstemming met die evangelie wat aan mij toevertrouw is. Die evangelie van die heerlijkheid van die goeie God. Die Bijbel praat hard en duidelijk. Kom ons lees nog geskryf wat die Heere gee, 1 Korintiërs 6 vers 13 tot 20. Een mense lichaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Heere wat ook oor ons lichaam Heere is. God het deur sy kracht die Heere uit die dood opgewek en so sal hy ons ook opwek. Weet julle nie dat julle lichaam deel is van Christus nie? Sal ek nou een deel van Christus neem en dit een deel van een ontuchtige vrou maak? Beslis nie. Of weet julle nie dat iemand wat met een ontuchtige vrou omgang, seksueel verkeer het, lichamelijk een met haar is nie? God sê immers die twee sal een word, maar wie om met die Heere verenig is geestelik een met hom. Hoor mooi wat die woord sê, julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen nie. Elke ander sonde wat een mens doen, verbuite sy lichaam plaas. Luister mooi, elke ander sonde wat een mens doen, verbuite sy lichaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie lichaam. Of besef julle nie dat julle lichaam een tempel van die Heilige Gees is nie. Julle die Heilige Gees wat in julle woon, van God ontvang, en julle behoort nie aan julle self, en julle is gekoop, en die prijs is betaal, julle moet God dus in julle lichame verheerlik. Ek praat hier van mense wat klaar tot bekering, wat in suiwerheid en heiligheid is. Dis die mense wat van Godse genade, van Jesus' kruis dood, een bespotting maak nie. Alright, hierdie mense het een eerbiedige vrees, liefde en respect vir God, en vir Jesus Christus, hulle lewe in dankbaarheid. Hierdie woord praat baie hard en duidelik. En nee, luister baie mooi, die wet en gebooie het nie verval nie. Moet nie die leens van Satan glo nie. Hoor vandag die woord van Jesus, die Christus, die Messias, die Seun van die Allerheilige God. Daar staan geskrywe, maak toe jou oë, hoor wat die Seun van God vir jou sê. Matteus 5 vers 17 tot 20. Moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Na wie gaan jy luister? Gaan jy na Jesus Christus luister, of gaan jy na jou dome of jou pastoor, een gewone mens luister? Die woord praat hard en duidelik. Daar is sekere dinge wat van die wet verval, daar is 6 punte. Ons gooi, die doodstraf het weggegooi, ons maak mekaar nie meer dood, daar is vir allemaal genade, maar die woord sê gaan uit en sondig nie weer nie. Die tempel het weggeval, ons bring nie meer diereoffers en bloedlammers en duive, daar word nie meer bloed vergiet nie. Vertel die tempel diese weg, Jesus het die middelaar geword tussen ons en God, hy is die lam wat vir ons geslag is. Baie lang, jy het een middelaar tussen jou en God, en dit is natuurlijk Jesus Christus. Derdens, Jesus Christus het alle koos rein verklaar, verstaan jy? En punt nummer 4, ja, ons doen nie meer die besnijdenis nie, dit word in die hart gedoen, verstaan jy? Deur jou bekering in Jesus Christus. Dan punt nummer 5,
baie, baie belangrijk, die middelaarskap tussen jou, vertaal die tempel, die hoofpriesterskap, die tempel, vertaal, jy het een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus. Dit is nie jy, dan Koert, dan Jesus, dan God, die vertaal, so, die middelaar het weggeval, jy het een middelaar tussen jou en God, en dit is Jesus Christus. Klaar, so jou directe verhouding met Jesus is baie belangrijk. Dan punt nummer 6, in die Oud Testament was die volk Israel, die verbondsvolk van die Here, maar Jesus Christus het die tafel voor ons allemaal kon gelijk maken. Hy het Godse koninkryk aarde toe gebring, en enige persoon wat hom in hom glo, hom aanroep as verlosser en saligmaker, as koning van hulle lewens, glo dat hy die Messias, die Christus, die Seun van God is, wat gesterf het aan die kruis, op die derde dag opgestaan het, opgevaard aan die Josef, en sit aan die rechterhand van God. Die woord, as jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, het jy die ewige lewe. So baie belang, dis die 6 punte, wat jy moet besef en weet, wat van die wet weggeval het. Vertel jy, dit is waar die 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 ook inkom, die een lichaam van Christus, die geestelike volk van God, die breid van Jesus, volgens die skrif 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, een geestelike lichaam in die geestesrealm. Maar ja, ek wil nie te veel talm hier op nie, kom ons gaan verder aan, maar dit is wat van die wet weggeval het. Nergens sê die Bybel het die wet weggegooi, weggeval of die gebooi nie, dis een leen uit die put, is een halve waarheid, wat versprei en verkondig word. Na wie gaan jy luister? Na valse profete? Gaan jy luister na valse dominees en pastore, wat heel moeilijk hulle self opgeroep het? God het hulle nooit eers bemagtig en geroep nie, en dit is hoe Satan ons kerke geïnforteer. Hoe gaan jy luister na Jesus Christus en begin respect hê vir Godse gebooie, begin respect hê vir die wet? Verstaan jy, ek is vol van die Heilige Gees, maar ek gaan slaapie met die dier, ek het nie seks met dier in die hoekom, omdat die wet vir my leer, dis een absolute afstootlike gruwel in Godse oë. Verstaan jy, ek is met die Heilige Gees vervul, ek het nie seks met my ma in die hoekom, omdat die wet vir my leer, dat jy mag dit nie doen nie, dis een sonde wat tot die dood toe lei. Ek gaan nie na sangomas toe nie, ek gaan nie na toordokters toe nie, ek gaan nie na allerhande sangomas en waarseers en fortuinvertellers. Hoekom? Omdat die wet vir my leer in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, dat God verafskie enige vorm van valse geloof en afgodsdienst. Verstaan jy hoekom die wet en gebooi, om vir jou te leer wat is reg en verkeerd in die oë van God, om vir jou te leer wat sonde is, wat sien jy as sonde, wat sien Koert as sonde, wat sien God as sonde? Jy gaan nooit weet wat het is, as God het nie vir jou wys, en dis hoekom die wet en gebooie daar is, om vir jou te wys, wat God van jou verwag, om vir jou te wys, hoe lyk 'n heilige lewe saam met die Here, om vir jou te wys, hoe lyk mense, wat God in sy koninkryk wil hê. Dis hoekom die 10 gebooie en die wette daar is. Maar kom ons gaan aan, baie, baie belangrik, jy ondersteun, jy wat surrogaatskap moeder speel, en wat jou lichaam oopmaak om 'n kind te verwek, alles, in baie gevalle gaan het maar oor geld, of jy wat 'n sperm skenk, vertel jy, kry jou paycheck, en daar gaan jy, luister baie mooi, jy ondersteun homoseksualiteit deur jou goddelose bose optredes, jy is deel van die probleem in die land. God sê nee, en die wêreld sê, jy mag maar. So jy is in direkte opstand, in rebellie teenoor God en sy woord. Tyd vir terugdraai na die Here toe. Tyd om te bekeer as jy baie graag wil hemel toe gaan. Hou op dobbel met jou plek in die hemel. God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid nie. Wie hom eer sal hy eer, en wie hom minnag sal hy minnag. Die keuse is natuurlik in jou eie hande. Elke van ons is verantwoordelik vir ons eie besluite en dade. God gee vir elke van ons 'n vrye wil en keuse. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan, definitief. Jy kan nie vir God en mammon dien nie. Ons verstaan mekaar baie, baie mooi. Baie vrouens, selfs getroude vrouens, doen hierdie afstootlike sonde van surrogaatskap net vir geld, met hulle man se toestemming natuurlik. Dit is 'n bose kringloop, 'n leen, 'n gruweldaad uit die put van die hel uit. Julle hoor wat ek sê, dit is hoe ek het van die Heilige Gees af, dis gestaaf en bevestig. God verafskie dit. Dit is niks anders as afgoderry nie. Daar staan geskrywe,
Matteus 6:24, niemand kan vir twee bazen tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag, of die ander een hoor, of vir die een meer oor hê, en die ander een afskeep. Julle kan nie God en Mammon dien nie. God vermaan en waarskie ons baie duidelik oor die afvalligheid van kinders. Luister baie, baie mooi, jy wat so makkelijk een kind in die lewe inbring, dan verwerp jy die kind, jy kry jou paycheck en daar gaan jy tee saak met die kind verder nie. Ons wat kinder weggooi, ontvoer, betas, molesteer, verkrag, hoor die waarskuwing, God vermaan en waarskie ons baie duidelik in die Bybel oor die afvalligheid van kinders. Luister baie mooi. Jy gebruik jou lichaam om kinders soos ornamente te verwek en te verkoop. Jy veraf God en misbruik jou eie lichaam vir financiële vooruitgang. Jy het absoluut niks respect vir lewe nie. Daar die eindste kinder wat jy so gemakkelijk weggee en verkoop word met die grootste verwerping groot gemaak. Vir my ma, dis wat die babaitjie of die kind ding, vir my ma was ek niks anders as 'n paycheck nie. Vir my pa was ek niks anderste as 'n paycheck nie. Daar is absoluut geen liefde in hierdie besluite of optredes nie. Net gierigheid wat natuurlijk 'n afgod is. Daar staan geskrywe Matteus 18 vers 6 en 7. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy net as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diep see verdrink. Hoe jammer toch vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar wie die mens deur wie dit kom. Kolossense 3 vers 5 gee die Here vir jou. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is: onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is. Harte duidelik Kolossense 3 vers 5. En dan gee die Here ook Efesiërs 5 vers 5. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierig aard is, want gierigheid is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. So wat ek eintlik kort en kragtig vir jou sê vandag, bekeer, draai terug na die Here toe. Dit wat jy doen, jy het heel duidelik nie rekening gehou met die geestelike aspek van wat jy besig is om aan te vang. En hier waar jy aangaan daarmee, speel jy 100% in Satan se kraal en jy offer eintlik jou kinders op aan Satan en sy bose koninkryk. Dit, Jesus Christus is jou rolmodel, hy sal nooit so iets gedoen het nie, nooit nie. En ja, hier's, kom ons gaan nou 'n bietjie aan, hier's Bybelse vermaning en waarskuwings oor ontvoering en oor kindersindikaat. Dit is vir my belangrik, die Here laat dit vir my inbring na jou toe, dat om vir jou die idee te skep, hoe ernstig God is, tot in sy Bybel, as jy iemand ontvoer het, of het nou kind of 'n groot mens is, of jy is betrokke by kindersyndikaat, ons het dit gesien met Gert van Rooy en hulle daai tyd, wat jy deel is van kindersyndikaate, van ontvoerings, en wat ook al daarmee gepaard gaan, automaties is daar 'n vloek oor jou. Die Here dit vir my ingebring, sodat jy kan besef en verstaan, of jy 'n spermdoneder is, en of jy die surrogaatmoeder is, om te besef wat jy besig is om te doen. Hoor hier so, automaties vir ontvoering of vir kindersyndikaate is daar automaties 'n vloek oor jou. Baie belangrik, hoor die woord van die Here, Deuteronomium 24 vers 7. Wanneer dit ontdek word dat iemand sy broer, 'n mede-Israeliet, gesteel het en hom as slaaf gebruik of verkoop het, moet die dief sterf. Jy moet hierdie soort kwaad tussen julle uitroei. Die Bybel praat hard, dis 'n sonde wat tot die dood lei. Klaar, dat jy maak jouself siel en gees deure oop vir Satan, om nie net om jou geestelik aan te val, maar om deel van jou siel en gees, van jou lewe, van jou liggaam te wees. Eksodus 21 vers 16. Wie 'n ander ontvoer om hom te verkoop of om hom in sy besit te hou, moet doodgemaak word. Dit gee jou 'n idee van hoe God wat op die troonstoel sit met hierdie tipe sondes gedeel het. Hulle het jou doodgemaak, daar was nie genade nie.
Vandaag is daar genade van jou. Dis tyd om terug te draaien naar die Here toe. Als ons kyk na aanneming, je weet baie ouders wat in die huwelik staan, sukkel om kinders te, hulle kan nie kinders verwek, daar is probleme in hulle, maar as hulle in die huwelik, nou wil hulle miskien kyk na aanneming. Nou luister baie mooi, as jy een kind wil aanneem, luister wat die Here op my hart gesit het om met julle te deel. Aanneming van kinders, saam met die Here se toestemming. So jy moet opdraf van die Here afkry, jy moet bid daaroor, jy moet vas daaroor, jy moet die antwoorde, die opdraf van die Here afkry in jou gees en jou hart. Ek sê weer, aanneming van kinders saam met die Here se toestemming en leiding is nie verkeerd nie. Hoor jy wat die Here vir my wys? Maar die besluite moet saam met die Here gemaak word. As jy 'n besluit maak sonder die Here en alles ontplof in jou huis en dis oorlog, dis Kain en Abel en allerlei gemors in jou huis en jy die besluit sonder die Here gemaak, is dit jou eie skuld. Jy moet die Here se seën en vrug daaroor hê. Dis verskriklik baie belangrik, maar die besluite moet saam met die Here gemaak word. Hy moet opdrag en toestemming gee. Jy soek immers God se seën en vrug oor al jou besluite binne jou huwelik. Daar is baie kinders hier buite wat weggegooi word en baie huwelikspaartjies wat nie kan kinders kry nie. As dit die Here se wil is en sy toestemming is daar, kan daai kindertjies 'n ouer huis kry en daai kinderlose paartjie kan die geleentheid kry om so 'n kind op te voed en hulle liefde vir so 'n kind te gee. Die res van die maniere wat medisy en wetenskaplikes al doen, is 'n manier van God speel oor omstandighede wat nie van die Here afkom nie, of sal ek sê onnatuurlike geboortes. Hart en duidelik, dis hoe ek het van die Heilige Gees natuurlik ontvang het, wat God met my gesprek het. So ja, ek gaan hier verder uitwy nie, ek dink die woord is baie, baie hart en duidelik. As ons kyk na aborties, kom ons gaan sommer in die richting terwyl ek nou bezig is. As ons kyk na aborties, luister baie mooi, vir wit brein of zwart is, aborties is niks anders as moord nie. Klaar, daar is geen ander redes of verwikkeling, dis moord, klaar, end of story. Automaties is daar 'n vloek oor jou, omdat jy moord pleeg, en daar is 'n sielsbinding. Luister baie mooi, spit jou oor, hierdie goed gaan jy nie in die kerk hoor nie. Daar is 'n sielsbinding tussen die ma, die pa en die fetus. Verstaan my punt baie, jy kan daai kind wat afbring, die kind is dood, maar daar is 'n sielsbinding tussen die fetus, die ma en die pa van daai kind wat verwek is. Klaar, so jy moet besef en weet, rekenskap gaan jy gee, automaties daar 'n vloek van moord oor jou lewe. Jeremia 1 vers 5 vertel ons dat God ons geken het nog voordat hy ons in die moederskoot gevorm het. Psalms 139 vers 13 tot 16 praat van God se aktiewe rol in ons skepping en vorming in die moederskoot. Exodus 21 vers 22 tot 25 skryf dieselfde straf voor. Alright, luister baie mooi, Exodus 21 vers 22 tot 25 skryf dieselfde straf, die dood voor vir iemand wat die dood van 'n baba in die moederskoot veroorsaak as vir een wat moord pleeg. Dit maak dit duidelik dat God 'n baba in die moederskoot ag, 'n mens te wees, net soos 'n volgroeide volwassene. Vir die Christen is aborsie nie 'n geval van die vrou se reg om te kies nie. Dit is 'n geval van lewe of dood van 'n mens wat in God se beeld geskape is volgens die skrif, die woord Genesis 1 26 27 9 vers 6. Baie baie belangrik. So die mens is as beeld van God geskape en God het gesê dit is goed. Jy moet baie baie mooi dink voor jy daai rigting in beweging onthou, vir elke aksie en vlees is daar natuurlike reaksie op jou siel en gees. Dit kom met baie baie groot verantwoordelikheid. Jesus kultuur is een man, een vrou. Een man, een vrou. Hoekom net een man, een vrou? Die Here gee vir jou wat vandag na my luister, Maleagi 2 vers 13 tot 16, spit jou ore, drink daai koppie koffie, daai koppie tee, drink daai water, luister en hoor die woord van die Here. Maleagi 2 vers 13 tot 16, daar is nog iets wat julle doen,
jylle heil en kerm en sig by die altaar van die Here, omdat hy nie meer jylle offer wil aanneem nie. En jylle vraag, waarom dan nie? Dit is omdat die Here weet wat gebeur tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getrouwd is. Jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, jou eie man, die vrou aan wie jy plegtig trou beloof het. Waar is alweer sy man vrou? Die Here het die man en die vrou een gemaakt, een in lichaam en gees. En waarom een? Hoekom? Hoekom met een man? Hoekom een vrou? En waarom een? Omdat hy wil hê dat daar een nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle, moet nie ontrouw wees aan die vrou of die man met wie jy van jou jeug af getrouwd is nie. Die Here, die God van Israel, sê, hy haat egskeiding. Egskeiding is niks anders as geweld nie, sê die Here, die Almagtige. Beheers julle, moet nie ontrouw wees nie. Baie belangrik is een woord van die Here af. Jy en jou vrou, luister baie, baie mooi wat die Here op my hart kom leed. Jy en jou vrou is wel twee identiteite in vlees, maar in gees is julle een. Jy kan nie jou vrou met 'n ander man deel nie, geestelik of vleeslik, want dan besoedel jy jouself en jou huwelik. God is baie ernstig as dit kom by hierdie type sonde. Hy verafskie dit. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here, Deuteronomium 24 vers 1 tot 4, gee vir my om die erns van hierdie saak aan jou te staaf en bevestig, of jy die vrou of die man is, hoor die woord. Wanneer een man met een vrou trou, kan het gebeur dat hy haar nie meer lief het nie, omdat hy iets onbetaamliks aan haar gevind het. Dan mag hy een skybrief skryf en dit vir haar gee en haar uit sy huis uit wegstuur. Sy kan dan uit sy huis uitgaan en met 'n ander man trou. As haar tweede man haar ook later nie meer lief het nie en 'n skybrief skryf en dit vir haar gee en haar uit sy huis uit wegstuur, of as haar tweede man sterf, mag haar eerste man wat haar weggestuur het nie weer met haar trou nie. Sy is verontreinig, en as hy weer met haar trou, sal het vir die Here iets afskuweliks wees. Jy mag nie die land wat die Here jou God vir jou as besitting sal gee onder jou sonde laat lei nie. Dit gee jou die idee van hoe verafskie God het en hoe verontreinig jy die bed. Verstaan jou, die Here hou niks daarvan. Dit gee jou die idee hoe die Here daaroor voel, nie net vleeslik maar ook geestelik. Jeremia 3 vers 1 tot 5 gee die Here ook vir jou. Die Here vra, mag een man, as hy van sy vrou skei en sy hom verlaat en 'n ander man se vrou word, na haar toe teruggaan? Sou die land nie vreeslik verontreinig word nie? En jy wat by so baie minnaars geslaap het, wil jy na my toe terugkom, vra die Here? Kyk op na die heuweltoppe, waar het jou minnaars nie by jou geslaap nie? Langs die paaie het jy vir hulle gesit en wag soos 'n Arabier in die woestyn. En jy het die land verontreinig met jou onsedelikheid, met jou slegte gedrag. Daarom het ek die reën by jou teruggehou en het ek die vroeë reëns nie gekom nie. Maar jy het soos 'n hoer geen berou getoon nie. Jy het geweier om jou te skaam. En nou noem jy my skielik my vader. En jy is, en sê jy, u is my vriend voordat ek 'n kind was. Sal u vir altyd kwaad wees, vir altyd toornig wees. Dit is wat jy gesê het, maar jy het verkeerd bly doen, net waar jy kom. Jy weet, as ons partykeer kyk hoe kinders, jong meisiekinders en seuns, hoor oor en weer met mekaar saam slaap, en dit is vir hulle niks nie. Of jong mans, jong vrouens, of selfs volwasse vrouens, of volwasse mans, wat so oor en weer saam slaap. Weet jy wat, dit is nie eers meer skaamte nie. Ek dink hierdie woord praat hard en duidelik dat God verafskiet dit, geestelik en vleeslik. Jy verstaan nie, hoe besoedel jy jouself op die uitvrijdag en hoe bind jy jouself aan elke liewe persoon met wie jy slaap nie. Dis omdat ons hierdie goed die woord geleer word in ons kerk en dis ook om ons mense nie meer bang is vir God nie, nie meer eerbiedige vrees, liefde en respect vir God het nie. Maar kom ons gaan aan, in die ou Bybelse dag voordat Jesus Christus gekom het, het hulle jou dood gegooi met klippe as jy voor huwelikse seks of egbreek gepleeg het. Dit is hoe ernstig God oor hierdie type sondes was. Dit gaan nie noodwendig net oor die daad van voor huwelikse seks en egbreek pleeg nie, maar oor wat in die gees gebeur deur jou sondige natuur en optredes.
As jy wil hemel toe gaan, moet jy vrugte kan dra van iemand wat die Heilige Gees van God ontvang het. Jy moet die hemelse taal kan praat en die hart van Jesus Christus kan hê vir jou medemens. Jy moet die Bijbel kan respekteer en daar volgens lewe. Jy moet dit kan gehoorsaam. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe, die Here bring het in die leerstelling in of vir jou, jou ore te laat tyd, sodat jy besef en weet wat 'n ernstige sonde is dit. As jy egbreek pleeg binnen jou huwelik, hoor die woord van die Here. Numeri 5 vers 11 tot 31, maak toe jou oë, luister wat ek lees. Die Here het aan Moses opdrag gegee om vir die Israeliete te sê, as 'n man agterdogtig word, sodat hy sy vrou van ontrou verdink, moet hy haar na die priester toe bring. Dit kan wees dat die getroude vrou ontrou teenoor haar man was en met iemand anders geslagsgemeenskap gehad het, sonder dat haar man daarvan weet of dat sy uitgevind is. Dit kan ook wees dat hoewel sy oortree het, daar geen getuie teen haar is nie en sy nie betrap is nie. Dit kan ook wees dat die man agterdogtig is en sy vrou verdink, hoewel sy niks verkeerd gedoen het nie. Die man moet sy vrou na die priester toe bring, saam met die voorgeskrewe offer, 1,5 kilogram garsmeel. Hy moet die meel nie met die olie en die wierook meng nie, omdat die offer bedoel is vir die geval van agterdog. 'N offer wat moet aantoon of daar oortree is. Die priester moet haar dan nade bring en in die teenwoordigheid van die Here laat staan. Die priester moet 'n erdebak met gewyde water volmaak en van die tabernakel vloer se stof daarin gooi. Dan moet hy die vrou in die teenwoordigheid van die Here laat staan, haar hare losmaak en haar die voorgeskrewe offer wat 'n offer vir agterdog is, gee om vas te hou. Die priester moet die erdebak met water wat bitter smart en vloek oor haar kan bring, self vashou. Hy moet die vrou onder 'n eetplaas vas sê, as iemand anders nie met jou gemeenskap gehad het nie en jy as getroude vrou jouself nie met 'n ander man verontreinig het nie, mag jou onskuld dan bewys word deur hierdie water wat bittere smart en vloek oor jou kan bring. Maar as jy as getroude vrou ontrou was en jouself verontreinig het deurdat jy met iemand anders behalwe jou eie man gemeenskap gehad het, mag die Here dan gee dat jou eie mense jou sal vervloek en jou verwens. Mag hy jou vrugbaarheid laat vergaan en jou buik laat opswel. Mag hierdie water wat die vloek veroorsaak in jou maag kom om jou buik te laat opswel en jou vrugbaarheid te laat vergaan. Dit alles moet die priester sê vir die vrou wat staan onder 'n eed dat 'n vloek haar kan tref as sy skuldig is. Dan moet sy sê amen, amen. Die priester moet hierdie vervloekings neerskryf en die letters uitwis in die water wat bittere smart sou kan veroorsaak. Hy moet die vrou van die water laat drink wat bittere smart en 'n vloek oor haar kan bring, sodat die water wat 'n vloek van bittere smart veroorsaak in haar kan ingaan. Daarna moet die priester uit haar hand die offer vat wat vir die agterdog bedoel is, dit in die teenwoordigheid van die Here beweeg en dit na die altaar toe bring. Die priester moet ook 'n handjie vol van die graanoffer as simbool van haar hele offer vat en op die altaar verbrand. En daarna moet hy die vrou die res van die water laat drink. Die water wat hy haar laat drink, sal, as sy haar verontreinig en troubreek teenoor haar man gepleeg het, in haar ingaan en die vloek meebring wat bittere smart sal veroorsaak. En dit sal haar buik laat opswel, haar vrugbaarheid sal vergaan en haar mense sal haar vervloek. Maar as die vrou haar nie verontreinig het nie en getrou was, sal haar onskuld bewys word en sal sy kinders kan kry. Dit is dan die voorskrif vir gevalle van agterdog. As 'n vrou ontrou word aan haar man en haarself verontreinig, of as 'n man agterdogtig begin raak en sy vrou verdink, moet die priester die vrou in die teenwoordigheid van die Here laat staan en met haar handel presies volgens al die bepalings van hierdie voorskrif. Die man sal onskuldig wees, maar die vrou sal vir haar oortreding moet boet. Die gevolgtrekke van dit wat jy hier gelees het, hierdie gedeelte gaan meer oor vrouens wat ontrou aan hulle mans is binne die huwelik, maar dit wys ook hoe ernstig God oor hierdie kwessie is. Mans of vrouens, dit maak nie saak wat op elke dag jy word een in gees. So die Here openbaar dit, gee jou 'n idee hoe was dit gestraf gewees. Verstaan jy, ons mense lewe hier buite of God in sy Bybel nie bestaan, so sien hoe slaap almal oor en weer kinders en almal by mekaar. Ons lewe of God nie bestaan nie.
Dis 'n absolute, dis 'n afstootlike sonde, ernstige sonde in die oog van die Here. So dis ek by die preek. Nou gaan ek vir julle wys voor die huwelikse seks wat die Here op my hart kom druk het om dit ook in hierdie leerstelling in te bring of vir julle te bewys, jong seuns, jong dogters, jong vrouens, jong mans, hoe voel God oor voor die huwelikse seks? Ons mense lewe hier buite of God nie bestaan nie. Die Here gee vir julle Deuteronomium 22 vers 13 tot 30. Drink hy koppie koffie, hy koppie tee, drink hy glas water, maak toe jou oë, laat jou ore tyd hoor die woord vandag van die Here oor voorhuwelikse seks. Wanneer 'n man 'n vrou trou, kan dit gebeur dat hy 'n afkeer kry van haar nadat hy met haar gemeenskap gehad het, seksueel verkeer het. En haar van slegte gedrag beskuldig en haar 'n slegte naam laat kry deurdat hy sê ek het hierdie vrou getrou en met haar gemeenskap gehad, maar ek het nie enige tekens dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Haar maagdelikheid dien as 'n bloedverbond. As jy maagdelik breek, is daar bewyse van bloed van die breek van die maagd. Dan moet haar pa en haar ma, ja, haar pa en haar ma die teken dat sy 'n maagd was na die leier van die stad toe bring in die stadspoort. En dan moet haar pa vir hulle sê, ek het my dogter met hierdie man laat trou en nou haat hy haar. Hy beskuldig haar van slegte gedrag deurdat hy sê hy het nie enige teken dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Maar hier is die teken dat my dogter 'n maagd was. Dan moet haar pa haar nagklere vir die leier van die stad wys. Hulle moet die man dan met 'n sweep slaan en hom met 1140 gram silwer beboet. Hulle moet die geld vir haar pa gee omdat die man haar, 'n maagd van Israel, 'n slegte naam laat kry het. Sy sal ook die man se vrou bly. Hy mag nooit van haar skei nie. Nou hoor hierso. Maar as die man die waarheid gepraat het en daar nie enige teken dat sy 'n maagd was by haar gevind is nie, moet hulle haar by die deur van haar pa se huis laat uitkom en die mans van die stad moet haar daar met klippe doodgooi. Is 'n doodstraf sonde. Sy moet sterf omdat sy 'n ongehoorde ding in Israel gedoen het deurdat sy met 'n man geslagsgemeenskap gehad het terwyl sy nog ongetroud was. So moet jy hierdie soort kwaad of sonde tussen julle uitroei. Man of dogter, seun of dogter, hierdie woord praat hard en duidelik. Die gevolgtrekking van dit wat jy nou hier gehoor het, vers 13 is duidelik daaroor dat seks eers na die troue toegelaat is. Vers 20 en 21 wys hoe ernstig seks voor die huwelik was. Verstaan, vandag lewe ons mense hier buite of dit nie bestaan nie, want die kerke praat wat die ore streel. Hulle praat nie wat nodig is. Hulle wil die mense nie wegjaag nie, maar dis 'n kompetisie wie bou die grootste kerke, wie die meeste lidmate in die kerke, want dit gaan alles oor sak, dit gaan alles oor geld en julle mis die geestelike aspek van ons geloof totaal en al. God is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Dit is nie God wat verander het nie. Die wêreld het verander, die mens het verander. Baie van hulle het slimmer as God geword. Daar staan geskrywe Hebreërs 13:6, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid. So ja, gaan altyd terug. God is gister, vandag, môre altyd dieselfde. So wat sê die skrif? Gaan terug na die basics toe. Gaan terug na die begin toe. Maak nie saak of mense dink jy is oudtyds nie. Gaan daar waar Jesus Christus beweeg het, want al hierdie moderne wêreld is net daar om mense wat self God speel, al hierdie tegnologie, mense dink hulle slimmer as die ander ene. Gaan altyd terug na die basics toe. Pas op vir mense wat dink hulle self God. Mense wat God se werk vir hom wil doen. Baie van hulle bou aan hulle eie menslike koninkryke. God het absoluut niks deel. Nergens is God deel van hulle besluite of dade nie. Dis absoluut die waarheid. Hosea 4:6, my volk gaan ten gronde weens die gebrek aan kennis. 'N Mens se liggaam, hoor baie mooi, jou liggaam, my liggaam, enige mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. 1 Tessalonisense 5:23 staan daar, mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en liggaam, dis vlees, so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weerkom. Johannes 4:24, God is gees
En die wat om aanbid, as jy om aanbid en dien, moet om deur die Gees en in waarheid aanbid. Dis hoekom alles oor Gees gaan. Dis hoekom die Heer ook vir my wys, evalueer alles in Gees, nie in vlees nie. God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Dis hoekom baie van hulle se lewens uitmekaar val. Hulle huwelike, die vrouens, die mans wat so sperm doneer en vrouens wat surrogaatmoeder, dan vat hulle daai pragtige kind en hulle gee dit oor aan mense wat in homoseksuele verhoudings is en lesbies is en allerlei goed. Jy's deel van die probleem. Jy offer eintlik daai kind op aan Satan en sy bose koninkryk. God verhoor die gebed van 'n sondaar nie, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. Daar staan geskrywe Johannes 9 vers 31. Ons weet dat God nie na sondaars luister nie. Maar as iemand vir hom ontsag het en doen wat hy wil hê, luister God na hom. Dis jy moet respek vir God hê. Jy moet respek vir sy woord hê. Maar God is ook nie 'n monster nie. Hoor julle wat ek vandag sê? Hy is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy sal jou nie met stokke slaan en met klippe gooi as jy nooit die echte suiwer evangelie van Jesus Christus gehoor het nie. Hoor julle wat ek vandag sê? Baie mense wat vandag na my luister wat hierdie foute gemaak het, het tog nooit die echte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus gehoor nie, nie binne hulle kerk en ook nie in hulle ouerhuise nie. Hoor vandag die woord van die Here. Lukas 12:47-48. Die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaak of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word, en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Baie mense word in sondes ingebore. Jy sien, jy moet verstaan wat hier buite aangaan. As ons kyk na die grootte prentjie van die wêreld, van Suid-Afrika, dit wat jy nou sien, al die afvalligheid en goddeloosheid en onreinheid en onsedelikheid en wetteloosheid, is geslagte op geslagte, generasies op generasies, 'n platante afvalligheid van die echte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus. Baie mense word in sondes ingebore. In baie gevalle speel bloedkleinvloeke 'n ongelooflike groot rol in die verval van hulle geestelike en vleeslike lewensbestaan. Daar staan geskrywe Psalms 51:7. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaai toe my moeder swanger geword het. So jy word in sondes ingebore. Die Here gee ook vir julle Eksodus 20:2-6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Hy's 'n jaloerse God. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. En my gebooie gehoorsaam. Ons mense lewe of God se gebooie en wette nie bestaan nie. Nog 'n skrif wat die Here gee. Levitikus 26:39-42. Die van julle wat daarna nog oor is, sal in die lande van julle vyande wegkwyn onder dieselfde wyd oor hulle sonde. Hulle sal ook wegkwyn onder die wroeging oor die sondes van hulle voorvaders. Hulle sal hulle sonde en die wat hulle voorvaders teen my begaan het, bely. Hulle sal erken dat hulle my teengestaan het, dat ek hulle ook teengestaan het en hulle na hulle vyande se land toe gevat het om te sien of hulle dan oor hulle ongehoorsaamheid berou sal kry en hulle skuld sal erken. Wanneer hulle dit doen, sal ek die beloftes wat ek aan Jakob, aan Isak en aan Abraham gegee het, weer van krag maak. Ek sal my beloftes oor die land weer van krag maak. So wat moet gebeur? Ons moet bekeer, ons moet terugdraai na die Here toe, ons moet sondebelydenis kan doen, ons moet kan bid dat die Here bevryding op ons, dat ons bevryding sondebelydenis sal, dat ons 'n volle suiwerheid en heiligheid sal kom voor die Here. Dis wat moet gebeur.
Die keuse is natuurlijk in allemaal van onze handen. Die Here druk op mijn hart om ook een voorbeeld te geven van bloedlijnvloeken. Kom, ik geef jou een voorbeeld. Kom, sê, jouw opa was deel van die Anglo-Boerenoorlog. En hij het mensen doodgeskiet. Alright, jouw opa groeit jou, wat ook al. Die Bijbel sê, jy mag je moord pleeg nie. Die woord sê, wie gryp naar die zwaard, zal val dier die zwaard. Dadelijk toe opa moord gepleeg, wat hy mense doodgeskiet het, het hy een geestelike deur oopgemaak vir een gevalle engel, een demoon, een vloek van moord, om deel van sy leven te word. Baie belangrijk. Ok, hoor nou mooi. As opa nie die sonde bely het nie, en bekeerde teruggedraaid naar die Here toe, die gaan hy in elk geval rekenskap gee op die dag van oordeel wanneer Jesus Christus kom, juist vir daardie daad, vir daardie sonde. Maar toe opa sterf, en die demoon, die gevalle engel, die moordvloek nie saam met opa gesterf nie, hy is af naar die volgende generatie toe, en dit noem ons een bloedlijnvloek. En daar is baie verskillende maniere, die woord sê, met die Here jou God lief, en met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou kracht. En die tweede wat hiermee gelijk staan, met die, jou medemens, jou naaste lief is, soos jouself. Baie belangrijk, enige persoon, wat God werkelijk lief het, soos die eerste gebod, sal homself nie by sulke type sones betrokken maak nie. En dit hoekom, daar was oorlog, daar was moord, daar was selfmoord, daar was hoererij, bloedskande, occultus, afgodsdienste, soos vrymeselarij, satanisme, broederbonders, die oproep voor, van voorvader geeste rituele. Daar is valse geloven, boeddhisme, hindoeïsme, islam geloven. Daar is soveel ander geloven, verstaan jy, dan is daar dwaalleer, Jehovah's, die Rooms-Katholieke kerke, verstaan my punt mooi, en die ouwe, nieuwe apostelkerk, apostoliese geloof, verstaan my punt, dis alle sektes en afgodsdienste wat een massieve groot impact op ons mense het, en hierdie goed word ons mense nie geleerd. Het ek vir julle sê, ek is 10-11 jaar in bediening, 95-98% van al my bevrijdingswerk leer die probleme in die bloedlijn, of het dier maal of paase kan, sommige partij keer al twee kante, kom daar bloedlijn vloeken, die nie goed word ons nie geleer nie, en hier is die directe voorbeelde, bewijse wat ek vandag vir jou in die Bijbel uitgee, ons word in sondes ingeboor, so die probleme is baie groter as wat ons mense dink, baie mense spits hulle oë op, nou die levensbestaan van vandag, dit wat tans voor ons oë afspeel, is geslacht op geslachte, generaties op generaties, is een blatante afvalligheid van die echte suiwer woord van God. Maar kom ons gaan aan. Onthou, die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Baie belangrijk, Hebreërs 10:30-31 sê die woord. Ons weet toch wie hy is, wat gesê het, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskrikkelijk om in die hande van die levende God te val. Dit wat ons nou in die wereld sien gebeur is geslacht op geslachte, generaties op generaties, sy blatante afvalligheid van die echte woord van God, suiwer woord van God. Die mens het groter as God geword, hy is lankal nie meer bang vir hom nie. Daar is baie min van ons hier buiten, wat toch een eerbiedige vrees, liefde en respect vir God het. Die mensdom het geleer om die Bijbel te swaai en te draai, te compromise, om by hulle eie selfsugtige behoeftes en begeertes in te pas. As geestelike berader en leier van een bediening wat dier God bemagtig en geroep is om die bevrijdingswerk vir hom te doen, is dit my plig om te vermaan, te waarsku, te weerle en te bestraf, te reg te wys in die volle waarheid van Godse woord te openbaar en te verkondig of mense luister of nie. Baie, baie hard en duidelijk, dis my werk. Die dag as jy voor God eendag staan om rekenskap te gee, gaan jy nie kan omdraai en voor God sê, jy het nie geweet nie, want die Here weet, jy het vandag na hierdie leerstelling, na hierdie vermaning geluister. Hy sal vir jou sê, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wil nie geluister het nie. Hier is Godse vermaning en waarskuwing, baie, baie hard en duidelijk, luister baie, baie mooi. In die Bijbel, as jy jou Bijbel oopmaak, is daar baie vermanings en waarskuwings, wat Jesus Christus gespreek het op aarde, wat na jou kant toe gekom het, wat ons gelees het in die Bijbel, vermanings en waarskuwings, wat baie hard dier hom geopenbaar en versprei en verkondig is. Daar is een van hulle is, die poort naar die hemel is dun en smal, min mense gaan daarin. Maar die pad naar die verderf is groot en breed en baie mense gaan daarin.
omdat mense sondes goed praat, alles wat sleg is, word in vandagse lewe goed gepraat, soos die onkruid by mekaar maak, nummer 2, en met vuur verbrand word, so sal het by die volleinding van die wereld wees, die Seun van die mens sal sy engele stuur, en hulle sal uit sy koninkryk verwyder, almal wat ander mense in sonde laat val het, en almal wat die wet van God oortree het, en sal hulle in die brandende hoen gooi, daar sal hulle huil en op hulle tanden kners, dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Ek weet alles wat julle doen, nummer 3, ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie, as julle toch maar koud of warm was, maar nou omdat jy lauw is, as jy een bietjie Here Here skree aan die ander kant, moet jy die wereld geniet, vertel jy sit wydsbeen met jou voet in al twee geestelike koninkryke, maar nou omdat jy lauw is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek jy uit my mond uitspoeg, so as jy verder voortgaan met die goddelose, bose, onheilige, gruwelike dade, staan jy die kans om deur God uitgespoeg te word. Maak nie saak hoe hard jy Here Here skree, maak nie saak hoeveel Bybels in jou handkas opgegaar word nie, maak nie saak wat jy vir mense sê nie, geloof gaan gepaard met daar en daar gaan gepaard met geloof, en vertaal my punt baie mooi, Jakobus 2, 26, een lichaam wat nie asemhaal nie is dood, so is ons geloof wat nie oorgaan tot daar nie, ook dood. So as jy sê jy is een Christ en jy lewe in sonde, is jy een skynheilige hypocrite en jy bring die Vader sy naam in oneer, so makkelijk soos dit. Ons moet nooit die Here sy naam in oneer bring nie. Ons is hier om mense nader aan die Here te trek en nie verder te verstoot nie. Ek weet van twee vrouwens wat swanger geword het, nadat hulle opgegee het om kinders te kan hê. Duisende rande verder op die einde van die dag, het hulle natuurlijk swanger geword, deur die krag en ingryping van die Heilige Gees natuurlijk. Godse tyd is nie hulle tyd nie, Godse tyd is altyd perfect, en as het Godse perfecte wil vir jou leven is, om nooit kinders te hê nie, moet jy Godse besluit ten alle tye kan respekteer, soos Jesus dit ook gedoen het. Vader, as dit U wil is, laat hierdie lydingsbeker my verby gaan, maar mag immers U wil geskied, nie myne nie. Jesus is ons rolmodel, hy is jou rolmodel. Sy lewe was uitverkoop aan die Vader. Jy kan nie vir God sonder gehoorsaamheid behaag nie. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. God soek geloof in mense, hy soek geloof in jou. Ons moet vir God in goeie en slegte tye kan aanbid en dien. Nie net wanneer dit ons pas nie. Daar staan geskrywe Job 2 vers 7 tot 10. Die Satan het van die Here al weggegaan en vir Job met pynlike swere getref, van sy kop tot sy tone. Job het op 'n aashoop gaan sit en hy het die potskerf gevat en om daarmee gekrap. En sy vrou het vir hom gesê, bly jy nog steeds vroom, vervloek God en sterf. Toe sê hy vir haar, jy praat soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God kan aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. En dit wat die Here vandag vir jou wil sê, loof en prys om in goeie en slegte tye. En wie stel jy jou geloof en vertroue in hom, in jouself of in dokters, pille, spesialiste, surrogaatmoeders en spermdoneerders, waar is jy in die lewe? Verstaan jy, help jy ons skree, Here, Here, aan die kant, aan hierdie kant, maak ons of die Here nie bestaan nie, jy moet walk the talk, verstaan jy, Jesus is jou rolmodel, jy met die voorbeeld kan stel hier buiten, en God loof in goeie en slegte tye. Pas op vir die eie ek, hy is 'n groter vijand, as Satan hier buiten, voor huwelikse seks, egbreek pleeg, overspel, pornografie, homoseksualiteit, swingers, seks met diere en sovoorts, enige vorm van onsedelikheid, het absoluut niks met God, of met sy koninkryk uit te waai nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê, hoe onderskei ek, as 'n geestelike berader, wat in jou lewe aangaan, as jy op my pad kom, man, vrou of kind, hoe onderskei ek, wat in jou lewe aangaan, wie sit op die troonstoel van jou hart, God, of Satan, hoe weet ek dit, hoe onderskei ek dit,
Ek gee vir jou skrifte wat die Here vir my gee om dit vir jou te gee vandag. Johannes 8:34. Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. So in geestelike taal is jy 'n slaaf van Satan. Ok, so as jy in sonde is, bly volhard in lewe, vertaan jy, is jy 'n slaaf van die sonde. Jy is in geestelike taal as jy 'n slaaf van Satan. Romeine 7:20. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. So dit is Satan in gees, wat in jou siel en geestes area bly, wat jou liggaam gebruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. En dit is waar moorde en verkrachtings en aanrandings en leens en al die tipe goeder vandaan kom. Vertaai hoerery en al die goed, is die gees wat in die persoon is, siel en gees. Vertaai, evalueer alles in gees, nie in vlees nie. Here gee ook vir julle 1 Johannes 3 vers 3 tot 10. Spit jou ore, drink daai koppie koffie, daai koppie tee, hoor die woord van die Here. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom met 'n hoofletter koester, hou homself rein, skoon, heilig soos Jesus rein is. Elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers die oortreding van die wet van God. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondag nie. Iemand wat aanhou sondag, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig, en die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dis die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. Die Bybel praat klip, klip, steenhard. Onthou jou ware vyand, jy wat vandag na my luister, is in gees en nie in vlees nie. Dis nie die ANC of die EFF nie. Dit is nie 'n wit of 'n bruin of 'n swart mens nie. Jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Efesiërs 6:12, spit jou ore, luister na die woord van die Here. Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Jou stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So jou ware vyand is 'n gees, en Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dis hoekom Jesus vir jou geleer het, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Nog 'n skrif wat die Here vir jou gee, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in vleeslike menslike liggame, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevangene om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Hart en duif, so jou wapens is nie gewere, messe, bomme en granate en al hierdie slim mense se planne nie. Jou wapens is in gees, die wapens van lig. 2 Korintiërs 6:7, ons wapens vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen. Die wil van God, nie die wil van jouself of die wil van ander mense of die wil van Satan nie, die wil van God. Alright, surrogaatskap en op enige vlak, of jy die spermdoneder is en of jy die vrou is wat die kind verwek, is nie van die Here af, is nie die wil van God nie. Dis hoekom die Here sê, ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Alright, hoogmoed, eie ek of trots. Hoogmoed, eie ek of trots, spit jou ore. Dit is die rede, die hoofrede, hoekom Satan uit die hemel uitgewerp is. God haat hoogmoedigheid, baie belangrik. Jy sien Satan en 'n derde van die engele word nie onder God se gesag knie gebuig het nie.
Vertel hulle het in opstand en rebellie teenoor God, opstandig, hoogmoedig geword, en God het hulle uit die hemel uitgewerp, en soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. Jy kan nou nie sien nie, want jou geestes oog is toe. Maar hoe ernstig is God oor hoogmoed? Spreuke 6 vers 16 tot 19. Die Here haat 6 dinge. Nee, daar is 7 waarvan hy 'n afskeid het. O wat straal van hoogmoed, 'n tong wat lieg, hande wat met bloed bevlek is, gedagtes wat met komplotte besig is, voete wat net een koers ken, die van die kwaad, en 'n getuie wat lieg en iemand wat risie stook tussen broers. Matteus 16:24 tot 26 hier die Here ook vir julle. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie nie sy lewe, maar wie sy lewe wil behou, sal het verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal het terugkry. Wat sal het 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe, vir sy siel? Daar's net een groter vyand as Satan hier buite, en dit is jy jouself, jou eie ek. Johannes die Doper het vir ons kom leer, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. Dit kan jy lees in Johannes 3:30. Die Bybel is God se gesag. Vandag vra God vir jou, jy wat na my luister, hy gee die Bybel in jou hand. Gaan jy onder my gesag knie buig? Ja of nee? So maklik soos dit. Die keuse is in jou eie hande. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan. Tyd vir terugdraai na die Here toe. Wil jy hemel toe gaan of wil jy hel toe gaan? God gee vir jou 'n vrye wil en keuse. Maak vandag 'n besluit. Stop waarmee jy besig is. Die kinders betaal die prys vir die afgodsdienst wat jy so gemaklik beoefen. Vandag word jy vermaan. God gee vir my opdrag om jou te waarsku. Dit is my werk volgens die woord. Daar staan geskrywe. Jeremia 1:17, dis my werk. Maak klaar. Staan op. Sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. Nog 'n skrif, Esegiël 3:18 tot 21. Wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe, jy waarsku hom nie. Jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie. Dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf. Maar jy sal jou eie lewe behou. En wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe. Omdat jy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het, en jy sal jou eie lewe behou, hard en duidelik. 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13, spit jou ore, hoor die woord van die Here. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes of die geldgieriges, bedrieërs of afgodsdienaars van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelikheid of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit.
hard en duidelijk. So as jy sê jy is 'n gelowige en jy lewe in sonde, bring jy my pa, my vader in die hemel en Jesus Christus se naam in oneer. En dan het ek meer as genoeg redes en reg om jou te verwyder onder my uit, hard en duidelijk. Nog een skrif wat die Here gee, 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5. Dit moet jy weet. In die laaste dae sal daar swaar tye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig en verwaand, belediging teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, ongodsdienstig, hulle sal liefdeloos en onversoenlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie, hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Ons sien dit. Mense sal liever te op sportstadions en by sangkunstenaars en by restaurante, shopping malls en vlooimarkte en van visvang, jol en kuier, voordat hulle die werk van die Here sal befonds of ondersteun of kerk toe sal gaan. Ons sien dit oor Paasnaweek, voordat hulle daar in 'n vervelige kerk gaan sit en dankbaar is vir wat die Here gedoen, sal hulle eerder gaan visvang, jol en kuier en see toe gaan en al die lekker dinge van die lewe doen. Hoor wat sê die woord hier, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Wat sê die woord? Wat doen jy met daai mense? Bly weg van sulke mense af. Hard en duidelik is die Bybel wat praat. 1 Timoteus 5 vers 20. Die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf, sodat die ander ook daardeur afgeskrik kan word. Verstaan jy hoekom ek daar is? Verstaan jy hoekom ek geroep is vir die werk? Hoekom God my bemagtig het? Kan jy nou verstaan hoekom daar baie verantwoordelikheid gepaard gaan met die werk? Dis nie 'n speelplek nie. Die Gees is realm, is nie 'n speelplek nie. En Satan wil ons stil maak. Hy wil hê ons moet alles onder die mat en vee. Ons moet net praat wat die oortjie streel. Miskien by jou eie kerk, of by 'n ander dominee, pastoor of profeet, nie by my nie. Ek praat wat die Here op my hart lê. Mag ons Vader in die hemel, wat op die troonstoel sit, mag hy daardeur verheerlik word. Jesus wat aan sy regterhand sit, sy koninkryk, ons koninkryk, bo alles, daardeur verheerlik word. Jy kort bevryding, as jy jouself in hierdie sondes betrokke gemaak het, jy kort bevryding. Jy is in geestelike ketting van Satan vastgevang, volgens die woord, Jesaja 42 vers 7, ek lees het vir jou. Jy sal blind is wat sien, dis my werk. Jy sal gevangenis uit die tronk bevry. Dit is nie die gevangenis in Pretoria sentraal nie. Dit is geestelike gevang, mense wat in die ketting van Satan vas is. Wie in die donkerte van die gevangenis sit, sal jy laat uitgaan. Dis hoekom ek praat, want as jy iets openbaar word, hy van die duisternis tot die lig gebring. En die magte van die duisternis sal die lig nooit kan uitdof nie. Nog een skrif, Lukas 4, 18, 19. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te verkondig. Hy het my gestuur om die vrylating vir gevangenes uit te roep en die herstel van die gesig vir blindes, die wat geestelik blind en doof is, om die onderdruktes en vryheid uit te stuur en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Nog een skrif, Jesaja 61 vers 1 tot 3. Die Gees van die Here my God het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon, die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur vertroos, die dag waarop hy die in Sion wat treur eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Hulle sal genoem word bome van redding. Die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. Jy moet bekeer, jy moet terugdraai na die Here toe, jy moet sondebelydenis en bevryding kan doen. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Daar is 'n absolute groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding. Dit is twee verskillende dinge. Ek wil julle uitnooi, as die Here vandag op jou hart druk om bevryding te ontvang, staan op Jesus, stand up for Jesus se bevrydingsblad
is elke dag op Facebook beskikbaar, wat jy in die privaatheid van jou eie kamer, jou eie huis, jou eie perseel, sonde blys en bevryding kan doen, en al die sondes voor die Here bring. Dit is die Kort Jordaan wat jou vry maak, dit is die Heilige Geest wat jou gaan verlos en vry maak. Al wat jy kort, is een hart, en oprechte bekering, en die volle waarheid sal jou natuurlijk vry maak, so makkelijk so, as jy iets openbaar word het van die duisternis tot die licht gebring, en die magte van die duisternis sal die licht nooit kan uitdof, maar kom ons gaan aan. Daar is een absolute groot verskil tussen sonnebelijnse bevryding, dit is twee verskillende dinge. Een mense lichaam, jou lichaam, my lichaam, bestaan uit een siel, gees en vlees uit. Met sonnebelijnis werk ons in die vleeslike afdeling van die persoonse lichaam. Die woord sê, hoor die woord, die skrifte wat die Heere vir jou gee, wat vandag na my luister, Sagaria 1 vers 3 en 4. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Heere die Almachtige, bekeer jylle tot my, sê die Heere die Almachtige, dan sal ek weer by jylle wees, sê die Heere die Almachtige, moet nie soos jylle voorvaders wees nie, die profete van vroeger het hulle aangespreek en gesê, so sê die Heere die Almachtige, bekeer jylle van jylle slechte lewe en jylle slechte dade, maar hulle was ongehoorsaam, hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Heere. Nog een skrif, Spreuke 28:13, wat die Heere vir my gee om vir jou te gee, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wachte wees nie. Wie sy sonde bly en daarvan afsien, sal genade ontvang. Markus 1, 4 en 5, so het Johannes die Doper in die woestijn opgetree. Hy het verkondig, bekeer julle, en laat julle doop, en God sal julle sondes vergewe. Wat het gebeur? Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het daar gebeur? Hy het hulle sondes bely en is hulle deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Nog geskryf wat die Heere vir julle gee, 2 Petrus 3:9. Die Heere stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so nie. Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat allemaal hulle moet bekeer. 1 Korintiërs 15:34, kom tot besinning en moet nie langer sonde doen nie. Party van julle sonder kennis van God, dit sê ek, tot julle skande, dit is absoluut die waarheid. Jakobus 5 vers 14 tot 16, as daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom, en hulle moet vir hom bid en hom met olie salf onder aanroeping van die naam van die Heere. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Heere sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal het hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So wat sê hierdie skrif? Wat sê die woord? As ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes en vergewe word van al ons sondes. Ons God kan geestelik, vleeslik en verstandig, kan ons Vader op die troon stoel, kan hy genees deur die krag van die Heilige Gees. Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Hy beloftes is alles staande. Die Heere gee ook Matteus 13 vers 14 en 15. In hulle geval word die profesie van Jesaja vervul wat sê, julle sal hoor en hoor en toch niks verstaan nie, en kyk en kyk en toch niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oor toegemaak, so dat hulle nie met hulle oor kan sien en met hulle ore kan hoor, en met hulle verstand kan verstaan en hulle bekeer, en ek hulle gezond maak nie. Matteus 15 vers 8 gee die Heere vir julle, hierdie volk eer my met die mond, maar hulle hart is ver van my af, absolute waarheid. Johannes 3:36, luister hier, wie in die Seun glo, het die ewige lewe, en net daar stop al die kerk, en nou is ons bezig met die genade leerstellings. Hulle verkondig halwe waar, hy praat het wat die ore moet streel, hoor hier die woord, Johannes 3:36, wie in die Seun glo, het die ewige lewe, wie echter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom, op haar. Ons kan nie in sondes volhard en sondes bly lewe nie. 1 Johannes 1:9 gee die Heere vir julle, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid.
Johannes 8:36, eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees, absolute waarheid. 1 Samuel 15 vers 29, God is getrou aan sy woord. Die ewige van Israel lieg nie, en hy verander nie van gedachte nie, want hy is nie een mens dat hy van gedachte sou verander nie. Nog een skrif soortgelyk aan daai een is Numeri 23:19. God is getrou aan sy woord. God is nie een mens dat hy sal lieg nie, een mens dat hy van gedachte sou verander nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, iets beloof en dit nie uitvoer nie. Met bevryding, ons het nou gepraat van sondebelydenis in die vleeslike kant, met bevryding werk ons in die siel en geestelike afdeling van 'n persoon se liggaam. Die woord sê, hoor, spit jou ore, Johannes 3:18-21, wie in hom glo, word nie veroordeel nie, wie nie glo nie is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. Hoor hierso, en so kom die skeiding, hoor hierso, die lig het na die wêreld toe gekom en toch het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Sal daar moet 'n skeiding in jou lewe, jy kan nie lig en duisternis, daar is nie 'n grys area nie, verstaan jy, as jy in die lig moet lewe, moet jy hoe kan ek sê, godvreesende lewe kan voer, jy moet kan vrugte dra van iemand wat die Heilige Gees in sy lewe, jy moet die hemelse taal kan praat, jy moet die hart van Jesus Christus kan hê, baie baie belangrik. Handelinge 26 vers 18-20 of 18:21 gee die Here ook vir julle, jy moet hulle oë oop maak, geestelike oë, sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eer vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe die hele Judea en daarna vir die heidennasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer, en dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas. Jy moet jou dade, jou bekering bewys met dade wat by jou bekering pas. 2 Korintiërs 7 vers 1, geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons, dat ons dan reinig van alles wat liggaam, dis vlees en gees verontreinig, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewys. So jy moet geestelik en vleeslik gereinig word volgens die beloftes van die woord. 1 Samuel 16 vers 7 gee die Here vir julle, die Here kyk nie na dieselfde dinge as 'n mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here na die innerlike. Verstaan jy, hoeveel van ons is in vlees vasgevang? Romeine 8:5, die wat vleeslike beding vleeslike en die wat geestelike is geestelike dinge. Nee, ek ondersteun die ou wat hy dieselfde vel kleer as ek. Nee, hy praat dieselfde taal as ek. Loop jy soos 'n skaap pad saagpale toe agter hom aan, geestelik blind en doof. God kyk nie na die uiterlike, kyk wat in die hart aangaan, hy kyk innerlik. Dis hoekom die woord ook sê in Matteus 12:46-50, wie is Jesus se moeder, wie is sy broer, wie is sy suster, almal wat die wil van God doen, of hy pink, pers of swart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, Lesotho of Zulu praat, of in Suid-Afrika bly, Israel, Australië, Nieu-Seeland, Amerika, Kanada, Engeland, waar hy ook al bly, dit gaan oor wat in die hart aangaan. Verstaan jy, 'n boom word aan sy vrugte geken. Nog 'n skrif wat die Here vir julle gee, 1 Korintiërs 12:10, aan die een gee hy, dis die geestelike gawes wat die Here uit, daar is 9 gawes van die gees, aan die een gee hy die krag om wonders te doen, aan die ander die gawe om te profeteer, en aan nog 'n ander die gawe om tussen geeste te onderskei, dit waar bevryding inkom, aan nog een gee hy die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik, en aan 'n ander om dit uit te lê, 'n klomp gawes van die gees, 1 Korintiërs 12:1-11, maar ek het net vers 10, was op my hart gelê om met julle te deel, juist oor die onderskeiding van geeste, wat 'n gawe van die gees is. Gaan dan uit, sê die woord, en sondag nie meer nie. Nêrens in die Bybel gee God vir jou toestemming om in sondes te volhard of in sondes te bly lewe nie. Vir baie mense, Christene, gelowiges, is God se genade lisensie
om in sonde te bly lewe. Groot fout. Groot, groot fout. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here. Later kry Jesus om in die tempel en sê vir hom, kyk, jy is nou gesond, moet nou nie meer sonde doen nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Nog geskryf, Johannes 8:11, niemand nie, Here, sê sy, toe sê Jesus, dit was toe daar wel gestenig het, die vrou wat op overspel betrap is, Jesus dit daar, mos die lijn getrek met die vinger in die sand, niemand nie, Here, sê sy, toe sê Jesus, ek doen dit ook nie, gaan maar moet van nou af nie meer sonde doen nie. Jesus het nie van sê, nee, gaan maar voor, gaan gooi kode, geniet jouself, jy het gesê, gaan uit, gaan maar moet van nou af nie meer sonde doen nie. Jy sien, ons mense word gemislei met die halve waarheid gepamper binnen ons kerke. Die mense praat wat die oorkies moet streel om die getalle te lig van die kerke, van die dominasie, van die verskillende instellings. Ek sê nie elke kerk is sleg nie, maar die echte suiwer woord van God moet in jou kerk manifesteer, anders is jy deel van die probleem. Kerk gaan nie net oor een persoon wat in die kerk staan en een woord bring, prys en worship, koek en koffie en koeksisters, en daar gaan ons hemel toe nie. Ons moet mekaar kan bedien met ons geestelike gawes, maar die belangrikste van alles, die Heilige Gees moet die praatwerk doen, en die woord, die suiwer woord, evangelie van Jesus, moet in jou kerk manifesteer en teenwoordig wees, baie belangrik, anders te, is jy gedoem om tot die val te kom. Nog een skrif wat die Here vir julle gee, Galasiërs 5 vers 13, julle broers, julle is tot vryheid geroep, moet net die julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. So moet nie jou vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen, om in sonde te volhard, die Galasiërs 5 vers 13, dan gee die Here Galasiërs 5 vers 19 tot 21, die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend, onsedelikheid, dis die sondige natuur, is algemeen bekend, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risie, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid, en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Hart en duidelik, enige vorm van onsedelikheid en onreinigheid en onlosbandigheid. Galasiërs 6 vers 7 en 8 gee die Here ook vir julle, moenie julle self mislei nie, God laat nie met hom spot nie, wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sonnige natuur saai, dis wanneer jy in sondes bly lewe, sal van die sonnige natuur die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal genade ontvang, sal van die gees die ewige lewe oes. Alright, so baie belang, God wil hê, ons moet draai na die lig, ons moet heilig lewe. Wat gebeur as jy in sondes bly volhard? Dis vir die Here so belangrik dat jy luister wat ek vandag vir sê. Ek is nie jou vyand nie. Ek bring die woord van God se koninkryk, die woord uit die troonkamer van God, bring ek die boodskap, die brood uit die hartskamer van my hart uit, sit ek op die skinkbord vandag vir jou neer. Wat gebeur as jy in sondes bly volhard? Hoor die woord van die Here. Matteus 12:43-45. Hierdie is 'n geestelike betekenis wat gees gebeur. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, dis wanneer jy bevryding gaan, ordentlik gesuiwer, verlos en vrygemaak word, swerf hy deur dorstreke op soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waar het ek weggaan, en so hy wil hier moet terugval, hy val jou aan dat jy terugval in die sonde in, wat jy vastgevang is, hy kom dan terug en kry dit onbewoon skoon aan die kant, dan gaan haal hy 7 ander geeste, nog slechter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar, dis binnen jou siel en gees. Aan die einde so mens slechter daaraan toe as aan die begin, so sal het gaan met die slechte mense van vandag. So as jy sonde bly sy bevryding doen het, en jy is geleer wat is sonde, wat is die sonde nie, en na 3 maande of na jaar besluit jy, ach nie, bogger die gemors, ek het die tyd vir dit nie, en nou gaan jy weer byvoorbeeld en jy onheilig jou sabbatdag, of voorhuwelikse seks, of pleeg egbreek, of vermoor of verkracht, wat sê hierdie woord, dan kom die demoon terug en hy bring 7 slechter saam met hom, op die einde van die dag is jy slechter daaraan toe as aan die begin, so
So sal het gaan met die slechte mense van vandag. Dis alles een geestelike verduideliking van wat sonde is en wat met sonde gebeur. Hou, in vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose koninkryk. Nog een skrif wat die Heere vir jou gee, Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Dis wanneer jy tot bekering kom en jy gaan maar weer aan, jy is opsetlik bly jy sondig. Daar bly jy alleen een verskrikkelike verwagting oor van een oordeel en een gloeiende vuur wat die teenstander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree, twee of drie getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf, dink jylle, sal hy kry wat die Seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is, geminag het, en die gees van genade beledig het. Ons weet toch wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder die Heere sal oor sy eie of oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. So, hierdie woord is hard en duidelik. God geef jou geen toestemming in ons sondes te bly volhard en te lewe nie. Nog een skrif wat die Heere vir jou gee. Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang en deel gekry het aan die Heilige Gees, dit wanneer jy tot bekering kom, het jy word gevul met gawes van die Heilige Gees, vertel jy, wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang en deel gekry het aan die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken het, en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het, dis die gawes van die Heilige Gees, en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self kruisig hulle immer weer die Seun van God en maak hulle om in die openbaar hier buiten kan tot een bespotting. Dis wat jy doen as jy een grap maak van dit wat na jou kant toe gekom het. Jy weet wat sonde is, jy gaan platant uit en maak een bespotting, jy maak een grap van God. Internasionaal maak jy een bespotting van hom. Nog een skrif, 2 Petrus 2 20 tot 22, mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, jou sondes, vrygekom het deur dat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, dis wanneer jy tot bekering kom het, en wat weer daarin vastgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slechter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. Onthou, God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Daar staan geskrywe 1 Petrus 1 vers 15 en 16. Nee, soos hy wat God is, soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek met 'n hoofletter is heilig. Sonder heiligheid, luister baie mooi, ek is klaar, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God beerwe nie. Die woord sê Hebreërs 12:14, luister mooi, spit jou ore, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waar sonder niemand die Here sal sien nie. Wat is heiligheid? Heiligheid is die eindproduk van gehoorsaamheid. Dit is wat heiligheid is. So baie belangrik. Ek wil afsluit en ek wil vermaan, ek wil waarsku, ek wil vandag vir jou sê wat vandag hierna geluister het. Die skrif is teen die muur. Die tyd van speel en God ewe of harte gaan bid en dien is verby. Voel welkom om na my verskillende video's en leerstellings oor homoseksualiteit, voor huwelikse seks, verkrachting, bloedlynvloeke, pornografie en sovoorts op YouTube, op Facebook te gaan luister, op my YouTube kanaal of op Facebook te gaan luister. Niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself uit nie. Dit is alles net genade van bo af. Mag ons Hemelse Vader, mag ons Here se perfekte wil in alles geskied.
Maak saam met my oor toe, dan bid ons die onse Vader. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Vader, soos in die hemel, Here net so ook hier op aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons al ons skulde, soos ons ook ons skuldenaar vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Wees geseend in die Here Jesus Christus. Mag die shalom vrede van ons almagtige God oor ieder en elk van julle spoel. Mag die Here vir julle vrede gee wat alle verstand te bowe is. En mag die saad wat tans in jou hart, wat nou net in jou hart geval, mag die Here dit bewaar en beskerm. Kunsmis en water gooi en daai lande in oes as die saad ryp is. En mag ons hemelse Vader wat op die troonstoel sit, Jesus wat aan sy regterhand sit, ons, aan sy koninkryk, ons koninkryk, bo alles daardeur verheerlik word. Ja, ons volhard in ons gebede, maar ons bid dat ons God se perfekte, perfekte wil sal geskied. Nie net in jou lewe nie, maar in Suid-Afrika, in Israel, in Jerusalem, in die hele wêreld, mag ons Vader se perfekte wil geskied. Hy wat op die troonstoel sit, hy die scepter in die hande, wat hy besluit staan vas, as ons Vader spreek, sidder die hemeliggaam hier buiten aan hom, kom al die lof en eer toe, ons prys die heilige naam. Vader, dankie ook van my kant af vir die voorreg om die woord te kon spreek, dankie vir die woorde wat jy op my tong kom lê, dankie vir die gedagte wat jy my verhelder om hierdie boodskap by mekaar te bring. Mag jy my God bo alles daardeur verheerlik word, en jy kom al die lof en eer toe, en dankie Vader dat jy altyd, altyd, altyd my gebede verhoor. Die woord sê, jy verhoor die gebed van een sondaar, jy verhoor die gebed van een regverdige, en jy kom al die lof van eer toe, in Jesus Christus se kostbare naam. Amen. Groetnis, mooi dag daar word vir allemaal toegewens, in Jesus Christus se naam. Amen.